Psalm 56, vers 3. When I am afraid, I put my trust in you. Wanneer ek bang is, stel ek my vertroue in u. Dawid se woorde nooi ons uit om elke angstige oomblik in 'n geleentheid te omskep, waar ons bevestig dat die Here betroubaar is, dat ons kies dat hy te glo dat hy teenwoordig is, en dat hy genoeg is vir ons. Jy sien, vertroue is 'n doelbewuste draai weg van jou emosie na die vaste oortuiging. Dawid beweeg van ek is bang na in u stel ek my vertroue. Dit was 'n keuse wat hy gemaak het. Jy sien, vertroue is aktief. Dis nie passief nie. As jy kan dink, vrees vra, wat gaan van my word? Maar geloof sê, ek stel al my vertroue in die Here. Ek vertrou op hom met my hele hart. Om vrees en ongeloof te beveg, moet jy leuns vervang wat op jou afgeskiet word. Jy moet 'n keuse maak om dit te vervang met God se waarheid, jou fokus weg te skuif van jou omstandighede, 'n keuse te maak om op die Heilige Gees te vertrou, eerder as op jou omstandighede. Die duidelikste illustrasie van 'n persoon wat teen vrees en ongeloof moes veg, was Petrus. Die dag toe op die water geloop het in Matteus 14. En wat met hom gebeur het, wys vir ons hoe vinnig vrees kan oorneem as jy jou fokus verloor. Maar ook hoe dat die Here Jesus altyd beskikbaar is om ons te red wanneer ons na hom roep. Die disippels is gedurende die nag op 'n ewige storm daar op die see van Galilea. Jesus het hulle weggestuur, hy het agtergebly om te bid, maar in die nag het hy op die water na hulle toe aangeloop gekom. En die disippels het die skok van hulle lewe gekry, soos wat jy kan dink. Dan nooi die Here Jesus vir Petrus, kom na my toe. Petrus het, terwyl die ander verlam daar in die boot sit, het hy opgestaan, hy het uitgeklim. Vir 'n paar oomblikke het hy dit reg gekry om suksesvol op die water te loop, want hy het sy oë op Jesus gefestig gehou. Maar die oomblik toe Petrus sy oë van die Here afhaal, toe hy sien hoe sterk waai die wind, toe hy sien hoe groot is die golwe, het hy baie bang geword. En die boodskap vir ons is, dat die oomblik toe hy sy oë van Jesus afgehaal het, na sy omstandighede gekyk het, het sy geloof in mekaar gesak. Hy het onmiddellik begin sink. Hy het om hulp geroep, en Jesus was onmiddellik daar. Toe hulle terug in die boot klim, het die wind gaan lê, wat 'n bewys was, dat die Here Jesus nog die hele tyd in beheer was. Ek en jy moet verstaan, daar is 3 dinge, wat uit hierdie gedeelte vir ons na vore kom, as ek en jy uit vrees uit wil ontsnap. En ek gaan dit vir jou so op die skermpie probeer sit. Petrus het op die woord van die Here Jesus gehandel, nie op sy eie gevoelens nie, nie op grond van sy omstandighede nie. Ons moet soek na die duidelike instruksies wat die Here reeds in die skrif vir ons gegee het, dan kan ons ook uit die boot van veiligheid stap. Maar ons moet aanhou beweeg ten spyte van die omstandighede. Nommer 2, kyk doelbewus verby jou golwe en jou omstandighede. Hou jou oë gefestig op die Here Jesus. Rig jou gedagtes daagliks op wie hy is, want sy getrouheid in die verlede en sy gesag oor jou probleem beteken, ek is veilig by hom. Die 3de gedagte, roep onmiddellik uit wanneer jy besig is om te sink. Moenie wag tot jy eers oorweldig is nie. Gebruik Petrus se presiese woorde wat hy gesê het, Here, red my. Verwag 'n onmiddellike reaksie. Vertrou dat Jesus naby genoeg is om jou onmiddellik te help as jy na hom roep. Nou wonder ek, wat is jou uitdaging vandag? Ek wonder waarmee gaan jy gekonfronteer word. Mag die Here jou help dat jy die keuse sal maak om hom te vertrou. Kom ons bid saam. Here, ons wil dankie sê vir die geleenthede en die uitdagings van vandag. Help ons om dit in die geloof tegemoet te stap. Amen.